Goeiedag, oordenking tyd en ons is nog steeds in Spreuke besig en hopelik kon jy gister se teksvers toepas en sien wat die Here bedoel met dit wat hy vir ons sê. Nou hierdie teksvers vandag ook knaag so 'n bietjie aan my en jou en hy gaan jou 'n bietjie laat dink en my laat dink oor wat in ons lewe werklik aangaan. Miskien moet jy 'n pen en papier vat en 'n bietjie neerskryf oor wat hier aangaan. Kom ons lees saam Spreuke 21 vers 16. As iemand wegdwaal van die verstandige weg, beland in die geselskap van die dooies. Nou daar is 'n ou gesegde, wys my jou vriende en ek wys jou wie's jy en min of meer raak hierdie vers daaraan, maar ook in 'n baie wyeer kring, want ons sien dit vandag, jy sien dit in die koerante, jy sien dit in die nuus, hoe 'n klomp mense 'n pad gevolg het wat hulle gedink het, "Ag, dis 'n verstandige pad. Ons belê ons aandele hier in of ons sit ons geld hier in of ek volg daai of ek doen dit." En baie keer gebeur dit ook in kerkwêreld of sakewêreld of vriendekringe wat jy dink maar hierdie persoon wat ek nou volg of na wie se raad ek luister is baie slim. Ons vergeet om net bietjie vir God te vra, vir Jesus te vra. Here, Heilige Gees, wys U my wat aangaan. En dan wanneer die bodem uitval van daai besigheid of daai aandelebeurs of wat ook al of daai vriendekring of daai ou loop en hy's weg uit die vriendekring uit, dan eindig jy op en jy voel soos 'n dooie. Dit voel of jy niks oor het nie. So wat hierdie vers eintlik vir my en jou kom doen is sê wees wys. Wees wys en kyk wie saam met wie loop jy 'n pad. Wie sien mense saam met wie jy kuier? Wat is die transaksies waarmee jy besig is? Wat is die goed wat jy lees of na luister? Want moenie laat die wêreld jou op 'n pad dwing en vir jou sê maar jy het hierdie nodig om sukses te bereik of jy moet hierdie persoon volg nie. Enigste wat ons moet volg is Jesus en hy het ons die pad kom wys en hy sal ons op die regte pad vat. So jou vriendekring, skryf miskien dit neer en sê hoorie, wat het God oor my gestuur en wat kom nie van hom af nie en ook besluit en goed wat jy moet doen in jou besigheid of in jou persoonlike lewe. Maar God sal altyd die pad vir ons wys as ons hom vra daarvoor. So wees wys en volg die regte pad en met wie jy omgang by die werk of by jou vriendekring en moenie tussen die dooies opeindig nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat jy ook in hierdie teksvers ons weer kom attent maak op dit wat ons altyd so vanselfsprekend aanvaar. Here, ons laat mense toe in ons lewens en baie keer vir die goeie of partykeer loop dit uit in hartseer en pyn, maar vandag wil ons vra dat U ons kom wys. Ons wil nie 'n onverstandige pad loop nie. Ons wil nie 'n pad loop wat na hartseer en verdriet en pyn lei nie. En daarom kom ons na U toe en sê, Here, gee vir ons wysheid oor vriende, oor kollegas, oor besigheidstransaksies, oor kennisse, al hierdie dinge. Here, laat ons U wil volg. En laat ons nie hoogmoedig raak en dink ons is beter as ander nie, maar laat ons juis sê, maar waar's vriendskappe? Waar's mense wat my nie tussen die dooies gaan laat opeindig nie? Waar neem ek besluite wat vir my lewe gaan bring soos U dit wil hê? Dankie dat U ons ook aanmoedig om hierdie na U toe te bring en ons uitnooi en sê, kom bespreek dit met my en ek sal jou help om die keuses te maak. Dankie Here, ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy by ons ingeskakel het en sterkte met hierdie en ek wil jou uitnooi, spandeer tyd hierop. Gaan bietjie deur dit en kyk wat is dit wat God vir jou wil uitwys in hierdie spreuke van vandag. Totsiens, tot volgende keer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.